Môre. Nee, Kry 'n stoel. Sit. Dankie. Okay, ek is jammer. Ek weet ek het jou nie gebel of geboodskap nie en ek vra om verskoning daarvoor, maar die afgelope paar dae was net so hektiek en ek het onkoste afgeboener en my pasiënt Dis fyn. Jy hoef nie te verduidelik nie. Regtig? Totally. Ek was net so 'n bietjie bekommerd oor jou gewees, dis al. So jy is hier om my te sien? Natuurlik. Ek wou kom incheck het. Laas toe ek jou gesien het, Het ek iets wat van 'n wobble gehad? Bietjie meer as 'n wobble, meer van 'n episode. Okay, kom aan, dit was nie so erg nie. Dit was. Jy was totaal ontroosbaar in stukkies. Okay, dis nou genoeg, dankie. Nee, maar seriously. Ek neem aan jy is nie die tipe vrou wat haar emosies wil wys vir ander mense nie. Korrekte observasie. En as jy verleë en dis hoekom jy my probeer wegstoot. Het jy dit in besigheidskool geleer? Ervaring. Kyk, ek het geen begeerte om iemand se Prince Charming te wees nie. As jy my nodig het, dan is ek hier. Indien nie wel, dan is ek bly vir jou. Okay. Maar as jy wel met my tyd wil spandeer, dan, dames en here, het ek die jackpot gewen. Jy is 'n regte charmer. Ek weet. Jy het nog steeds my nommer? Ja, ek het hom. Wel, ek het geen planne vir die aand nie, so your move.